Dit is vandaag woensdag 29 september. Welkom bij ons luistermeditaties in ons reeks Ek Glo. Hierdie week focus ons op God wat red en verlos. Ons tekstgedeelte van vandaag is 1 Korintiërs 1 vers 18 tot 31. Ek nooi jou om iewers te gaan sit waar het stil is en jy die Here kan ontmoet. Jy kan gerus 'n kers aansteek as 'n teken van die Here se teenwoordigheid. Kom ons raak stil voor die Here en erken sy teenwoordigheid, ons eie teenwoordigheid en die teenwoordigheid van almal wat saam met ons stil raak. Ek is hier. U is hier. Ons is hier. Amen. Ons lees saam uit 1 Korintiërs 1 vers 18 en vers 19 uit die 1983 Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Daar staan toch geskrywe, die wysheid van die wyses sal ek vernietig, en die geleerdheid van die geleerdes sal ek tot niet maak. Nooi jou om later in die dag die hele tekstgedeelte verder te lees, ek lees van vers 26 tot 31 in die Message vertaling. Take a good look, friends, at who you were when you got called into this life. I don't see many of the brightest and the best amongst you. Not many influential. Not many from high society families. Isn't it obvious that God deliberately chooses men and women that the culture overlooks and exploits and abuses? Choose these nobodies to expose the hollow pretensions of the somebodies? That makes it quite clear that none of you can get by with blowing your own horn before God. Everything that we have, right thinking and right living, a clean slate and a fresh start, comes from God by way of Jesus Christ. That's why we have the saying, if you're going to blow a horn, blow a trumpet for God. Die opskrif van die gedeelte het my nogal opgeval. Christus die krag en die wysheid van God. Hoe dit uitspeel, hoe dit sigbaar word in die wêreld, is anders as wat mense gewoond was. Krag en wysheid in die tyd van Paulus het mense in kategorieë geplaas en het mense ondergeskik aan mekaar gemaak. Krag het gemanifesteer in mag en oorheersing. Wysheid is met geleerdheid geassosieer wat in sigself mense ondergeskik aan mekaar gestel het, die een beter as die ander. Christus kom gee 'n ander prentjie van die koninkryk van God. Krag en wysheid in God se wêreld lyk anders. Dit lê in die kruis, in broosheid, in vulnerability. Dit lê in die gewone, die alledaagse. Daarin dat elke mens 'n skat in hom of haarself ronddra. En wysheid is om dit in mekaar raak te sien. Ongeag jou identiteit in ras of klas, ekonomiese status of geleerdheid, dit is die vermoë om mekaar raak te sien en elkeen se waarde, elkeen se menswaardigheid te erken. Ek nooi jou vir 'n oomblik om jou oë toe te maak en die woorde
sommer net weer in jou hart te ontvang en daar te laat le. Christus is die kracht en wijsheid van God. Christus is die kracht en wijsheid van God. Ek het die voorreg gehad om op Erfenisdag as deel van een groep van 65 mense van 7 verskillende gemeentes en gemeenskappe hier rondom Stellenbosch pelgrimstog van onthou en heling te stap. Van die Rynse Kerk op die Braak tot by die Congregational gemeente in Pineel. Onder andere het ons in die begin nagmaal gebruik by Moederkerk en afgesluit met nagmaal in die Congregational Kerk in Pineel. Maar dit was my ons ontstop voor die ou hoofgebouw wat my diep geraak het. Ons het daar voor die installaties van die aanhef van die grondwet van Suid-Afrika gestaan en dit as 'n groep hardop saam gelees. En met die hoor van hierdie woorde het ek by myself gedink, wow, dit is wysheid. Om mekaar so as medemense raak te sien en te respekteer. Ek nooi jou om saam met my na die aanhef van ons grondwet te luister, as ek het hardop gaan lees. Dalk is daar 'n woord of woorde of 'n sinsnede wat jou raak. Ek nooi jou om dit vir 'n paar oomblikke vas te hou. Ons, die mense van Suid-Afrika, erken die ongeregtighede van ons verlede. Huldig diegene wat vir geregtigheid en vryheid in ons land gelei het. Respekteer diegene wat hulle beywer het om ons land op te bou en te ontwikkel. En glo dat Suid-Afrika behoort aan almal wat daarin woon, verenig in ons verskeidenheid. Daarom neem ons deur ons vry verkose verteenwoordigers hierdie grondwet aan as die hoogste reg van die republiek, ten einde die verdeeldheid van die verlede te heel en 'n samelewing gegrond op demokratiese waardes, maatskaplike geregtigheid en basiese menseregte te skep. Die grondslag te lê vir 'n demokratiese en oop samelewing waarin regering gegrondves is op die wil van die bevolking en elke burger gelyk deur die reg beskerm word. Die lewensgehalte van alle burgers te verhoog en die potensiaal van elke mens te ontsluit. En 'n verenigde en demokratiese Suid-Afrika te bou wat sy regmatige plek as 'n soewereine staat in die gemeenskap van nasies kan inneem. Mag God ons mense beskerm. Kosi Sikilele. Die Afrika. God seën Suid-Afrika. God bless South Africa. Hosi Katekisa Afrika. Ek nooi jou om saam met my te luister na die Universiteitskoor van Stellenbosch onder leiding van André van der Merwe
se weergawe van Nkosi Sikelel' iAfrika. God seën Afrika. Mag God ons beskerm. Here, vergewe ons ons magsigtigheid en ons beterwetigheid wat ons teenoor mekaar gestel het, wat ons ondergeskik aan mekaar gemaak het in hierdie mooi land.
Laat ons u voorbeeld volg van diensbaarheid, van raak sien, van respek. Here God, seën Afrika, seën Suid-Afrika en maak my deel van hierdie seën. Amen.